100.5 se Woensdag, jou mense, my mense en baie girls, jy sien baie girls in hierdie ateljee vanoggend. Mamma Jolandi Vermeulen en dan klein Clarissa wat daar so by sit, Liamay en Arlandi. Hallo julle, welkom. Hallo. Hier het ek my eie girl gang. Jy het jou eie girl gang georganiseer vandag. Ek gaan nou vir ons aan 'n naam dink, hoor. Welkom hier so by ons julle. So Jolandi, jy is nou al vir 4 jaar enkel mamma. Dis reg. Maar vertel ons 'n bietjie van jou girls wat hier so sit by jou. Ja, ek stap al ver paadjie met die twee. Is nou terug hulle gebore is hulle het altyd gewaarsku sê pas op vir die rooi hare. Hulle sê rooi hoe moeiliker is hulle. Ek kan nie dink hierdie Engel gesig gee is moeilik nie. Ja, so is ook nooit moeilik, sy raak nou moeilik. Gaan nou in die tienerfase in, hè? Ja, die tienerfase kom nou in. En ja, hulle hou my op my tone, hou my besig. Hoorie so, Arlani, vertel ons bietjie, wat se skool is jy? Ek is in laerskool Magalies Kruin. Magalies Kruin en jy ook, né? Ja. Okay, en hoe oud is jy's nou 13, graad 7. Okay, en Liamay, jy Ek is 10. 10 jaar oud. Is dit nou waar wat mamma sê dat julle raak moeilik nou, julle is moeilik? Nee. Praat sy net bietjie nonsens dink julle? Ja. Ja, ek het ook so gedink. Hoorie so, Arlani, vertel ons bietjie, wat is vir jou lekker om daar te doen by die skool? Wat is jou Ek is gunsteling? regtig seker nie. Is jy nie seker nie? En jy? Wat is jou gunsteling? Want jy klink vir my soos die pratertjie hier tussen die lot. Sy is baie. Ek hou van atletiek en kuns. Nice. Kuns. Hoor jy Arlani, maar jy het 'n verskriklike snazzy blazer aan. Wat 'n blazer is dit nou? Daai baadjie wat jy nou aan het, wat is dit nou voor? Die graad 7 is dra dit vir die skool. O, is dit? Ja. Is dit nou omdat jy nou graad 7 is? Dan mag jy nou fancy wees. Ja, Lyk baie nice, hoor. En Liamay, is julle 4, is julle baie tight? Is jy close? nie regtig nie. Nee. Julle lyk vir my soos 'n gedigte eenheid, hoorie. Hoorie, Jolandi, dis moeilik. Ek verstaan nou met jou man wat nie meer is nie, maar dis 'n swaar las as 'n alleen ouer natuurlik om al hierdie goeders te dra. Jy moet so baie weekies moet jy dra. Jy's 'n dokter, jy's 'n juffrou, jy's al hierdie ekstra goed en tussendeur moet jy nou nog aan die lewe bly ook. Hoe cope 'n mens? Hoe cope jy? Ja, dis moeilik. Dit is die familie help my. Ek 'n vriend ontmoet wat my ook maar bystaan en help. Maar ja, hy kan ook maar net mense het nou soveel help want hy het ook maar sy ding om te doen in sy lewe. Ja. En die Here het my op 'n goeie pad gesit, 'n goeie werk. Mense wat my byhelp vir die werk en my ondersteun ook. So dis net genade. Dis al wat 'n mens kan doen is. So wat se werk doen jy? Ek is 'n ontvangsadmin dame by Karplei by Mitsbrou. So ek help hulle dienskarre. Okay. So as my voertuig maar 'n bietjie probleme gee, Dan help hulle. klop ek 'n bietjie. Dis fantasties. Maar dit is in Centurion, nee, so dis nogals ver van waar jy bly. So ek neem aan die ryery nie net finansiëel eis hy tol nie, maar ook in tyd, nê? Nee? Ja, ek ry nie tolhek nie, want die twee moet like al 6 uur by die skool af. Sure. Dan sit daar by Eugene Marais Kleuterskool. En dan ry ek die stad. Okay. Omdat sy haar skool is daar by Eugene. En so dan ry ek maar daar deur die stad daardeur en so ek daarom eis ek nie tol lekker nie, maar daai rystop vat maar baie brandstof van 'n mens se kar. Nee, dit nie. Ek dink is fisies uitputtend. Jy het seker 'n verskriklike linkerbeen soos wat jy daai klats moet trap die hele tyd met al die robotte. Nee, daarom het ek 'n outomaties. Dankie tog vir daai ene. So jy laai jou girls al 6:00 in die oggend af en dan is dit 'n lang dag se werk en dan deur die verkeer terug kleuterskool en dan weer 6:00 in die aande. Ja, ek stop 6:00 by hulle skool en dan tel ek hulle op. Dan so net na so 10 minute se ry van hulle skool af is dit by my huis. En die vriend wat ek by bly wat my help, want ek sal nooit 'n huis alleen kan bekostig nie. So hy begin op by die kos en alles help my daarmee. Okay.
So in jou brief wat jy geskryf het aan Sunay, het jy gesê dat nasorg is vir jou 'n groot behoefte, want soos wat jy nou sê, jou 2 mooi girls sit by die skool tot 6:00 in die middag en mens worry seker. Ja, nee, ek is maar senuwees ek het voordat ek my klaar ons nasorg gekry het ek maar met die sekuriteit by die skool gereël en gesê hoor ek weet ek stop daar en as die hek al gesluit. So ek sê hou net die hek gesluit tot ek daar stop. En uitklim en sê hoor dis ek. So die sekuriteit het maar na my gehelp om na hulle te kyk tot ek daar stop. En ja, nou het ek 'n nasorg gekry, maar dis ook maar nog 'n ekstra uitgawe. Geldjie op 'n mens vir die nasorg, want jy kan nie verwag dat mense verniet kan kyk want dis hulle uitgawes en hulle tyd wat hulle vir die kinders gee. Dis ook iets wat 'n mens nou kan bekostig nie, alhoewel mense dit baie nodig het, nê? Ja. So, Jolandi, as ons nou praat oor die nasorg is obviously veiligheid van die kinders is altyd prioriteit. Maar wat is julle grootste behoefte ook op die oomblik? Ek sou maar gee om bietjie meer ekstra by te dra in die huis. Want wanneer jy inkopies en alles gaan so duur. Ja. Ek En alles raak maar duurder. Ja. En so dit om met daai stres van daai persoon af te haal wat ons help met die groceries om dat ek sou graag wil bylas, maar so gewys het ek kan nie. Ja. My salaris gaan net fisies net vir my skuld wat ek moet betaal. Jou skuld. Ja. En dan neem ek ook nou aan iets soos, kom ons sê, as daar 'n geleentheid sou opkom vir 'n beter salaris en iets wat ook nader aan die huis is en aan die kinders se skool, dit sal ook voordelig wees. Ja, nee, dit sal voordelig wees en dit gaan ook minder stres wees wanneer jy stres om pad werk toe is jou kinders veilig, gaan hulle nie siek word nie, hoe gaan jy vinnig by tuis by hulle wees as iets gebeur? Ja, as jy skool dalk bel of iets. Ja. Want my pa, hy was naby gewees, maar hy sê die Pretoria is vir hom te duur. Dit hy getrek. So hy trek nou weer na die platteland toe. Maar hier so Jolandi, soos wat jy hier sit, is jy al reeds 'n inspirasie vir my om die beste vir jou dogters te wil hê en jou beste te doen so ver soos wat jy kan. Wat is jou grootste droom vir hierdie 3 mooi rooi koppe hierso? Ek sou like om net te sien hoe hulle presteer, hoe hulle self kan geniet. En nie my stres en my dinge raak te sien nie. Maar hulle self te geniet as kind wees en hoe uit te kom. Ek wens ek kan net meer gee vir hulle, maar ek kan nie. En as 'n mamma wat nou daar is en jy weet jy maak die beste van die situasie en jy druk deur en jy staan nou maar sterk vir jou girls. Vir ander mammas wat hulle self dalk nou in dieselfde situasie as jy bevind. Wat sal jy vir hulle wil sê? Hoe bly 'n mens staande? Nou, ek kan dit doen sonder die Here nie. So ek doen dit maar gewoonlik. Ek sê praat myself moet in. Ek sien ek wil dwaal van die verkeerde pad af en sê ek myself nee Jolande kom. Jy doen dit verkeerd, jy moet so doen. En ja, Groot FM met my ek het vir 'n ruk nie Groot FM geluister tot ek Sies. Ek het nie geweet van julle nie. Sies. Tot ek vir my suster ingetrek het en sy luister Groot FM. Die hele pad sy huis is sy wakker word sy radio dadelik aan. Die huis oral is sy radio aan van Groot FM se. So ek het daarso begin luister en die inspirasies wat jy elke oggend doen en goed sit met my. En Wel, ons bid elke oggend vir dit en ons hoop net altyd dat jy weet die inspirasies dat die Here deur ons sal werk en die regte boodskap by die regte mense sal uitkry. So ons is bly jy sê dit want ons kan nie altyd daai terugvoer nie. So maar Jolandi, ons gaan nou verder met jou en jou pragtige girls gesels. Nuus ook op pad is bly ingeskakel vir nog 'n geselsie met Jolandi en girls. Jou mense, my mense. En die 4 pragtige dames, Jolandi Vermeulen en dan Klein Clarissa, ek sê nie baie nie. Lia Meis, Chattertjie en Arlandi is die enetjie wat
ek dink sy maak net seker alles in die huis loop soos wat dit moet loop, né? Sy is die enetjie wat die dinge bymekaar hou. So het 'n bietjie vroeër gehoor van Jolandi. Sy's nou al so vir 4 jaar 'n enkel mamma na haar man oorlede is en sy het hierdie pragtige dogters en ons het net bietjie gesels oor die grootste behoefte op die oomblik en jy weet alles wat nodig is om dalk lewe bietjie te vergemaklik. Ja. Net voordat ons verder gaan, wat het jou gebring op die punt, Jolandi, om die e-pos te skryf aan Groot FM? Toe ek net besef dat ek almal gevra het vir hulp en ek het besef hulle sukkel self, hulle kan nie help nie. Het ek net 'n kans gevat en gesê ek stuur 'n e-mail vir Groot FM en vra hoor of hulle dalk kan dalk iemand is daar wat my kan help. Sy bly jy het begin luister. Baie bly. Ja. Dis 'n goeie stasie, né? Ja. Lekker musiek, né? Ja. Oulike mense. Baie. Nou kom ek sê gou vir jou so. Ek dink die grootste ding, Jolandi, is as daar 'n geleentheid vir jou opkom, om miskien nader aan die huis. In watter area bly julle? In Montana. In Montana. As daar 'n geleentheid opkom vir werk in Montana, dink ek dit sal fantasties wees. Ja. 'n lekkerder, klein bietjie beter salaris, maar dis nader aan die huis, dis nader aan die girls en dit gaan al klaar vir jou daai gemoedsrus gee, né? Ja. Wat 'n mens nodig het. Dit gaan daai stres ook 'n bietjie afhaal en sê hoorie, okay, skool bel my. Ja, Jy as kan daar gebeur, dan uitkom. kan jy daar uitkom. Ja. Ja. Maar ons is ongelooflik dankbaar dat omdat ons sulke cool radiostasie is wat mense nou na luister, ons het ongelooflike mense en ongelooflike vriende van hierdie radiostasie. Een van hulle is saam met ons op die lyn. So julle gou julle oorfone net daar vinnig aansit. Saam met ons is Marie Venter van het julle het seker al gehoor van Mustang Sally's? Ja. Die baie bekende Mustang Sally's. Hallo Juffrou Venter. Goeiemôre, almal by Groot FM, die coolste radiostasie. Dankie. Hoor hierso, ons love julle. Julle het ons nou al bederf so rukkie terug ook, maar daar's graag ietsie wat jy vir Jolandi en vir die girls wil sê, né? Ag, ek wil graag vir hulle sê goeiemôre, liewe Jolandi, Arlandi, Diamay en Clarissa. Hallo Tannie. Ons hier by Mustang Studies is so opgewonde om vir julle te kan nooi om by ons te kom kuier. Mama Jolandi, jy en jou 3 pragtige dogters, jou prinsesse, kan by Montana kom kuier en ons gaan julle bederf met 'n ekstra groot milkshake en ons gaan vir julle van ons julle weet ons maak die beste milkshakes en die beste burgers in die land, hoor, en pizzas. So ons vir julle nooi om te kom inloer vir een van daai groot heerlike milkshakes en dan 'n burger of 'n pizza. En as daar plek oop is in daai klein maagies, kan julle nog 'n wafel met roomys op die grootste spookasem ook kry. Sjoe. Hoe dit klink lekker? dit? Mamma kan solank vir julle op Facebook gaan wys hoe lyk alles wat ons het, hoor. Sulke En dan milkshakes. gaan ons en dan gaan ons 'n onvergeetlike kuiertjie hê saam met julle by ons by Mustang Studies. Hoorie, as die oortjies nie hierso was die smaals reg rondom die koppies, hoor. Daar by dis Mustang lekker Sally's, om te hoor. dankie vir julle. Ons waardeer julle so baie, hoor. Die grootste plesier met soveel liefde gedoen vir Groot FM ook. Dankie vir julle. En dan een van ons ander vriende is natuurlik die Brusou Holistic Groep. Ons loop nou 'n baie nou band met hulle en dit is die oulikste mense. Deedrey, môre. Hallo. Môre julle. So jy het ook Môre Clarissa, Liamay en Arlandi en Jolandi. Dis heerlik om met julle te kan praat vanoggend. so in die oorspronklike brief het Jolandi gesê, jy weet, een van die goeters is die kids was nog nie by die tandarts gewees nie. En daar's ook ietsie wat jy graag vir hulle wil sê. Ja, ek wil. Dis nou ongelukkig nie so lekker sê, klink ek my so. Dis die melkskommel en die wafel en die dinge nie. Maar ons by Brusou Holistic Health wil baie graag na hulle tuintjies kyk en kyk of daar iets is wat ons hulle mee kan help en bystaan daar. Ons wil ook net sê dis glad nie so erg soos wat mense dit is maak nie. Nee. So,
ons sien uit daarna om vir julle te kan help en by te staan en 'n pad met julle dalk te kan stap. Baie dankie, waardeer. Ek en oom Doopie was al by Dr. Margriet wat die tuintjies doen en sy is so oulik en sy gaan so mooi na julle tuintjies kyk en sy gaan dit mooi skoonmaak en kyk of daar ietsie is wat pla. Sy's verskriklik oulik, so julle hoef glad nie bang te wees nie, okay? Dankie Deidre, ons waardeer julle, hoor. Dis 'n groot plesier en baie liefde vir julle almal. Ons lief julle ook, hoor. Sien julle binnekort. En dan Jolandi, ons het nou uit ons vroeër gesprek uit gesels en die nasorg is 'n groot behoefte en die fondse daarvoor is nie beskikbaar nie. En dan het ons toe ook nou met 'n vriend gepraat, Stoffel Joubert van Solrock Mining. Stoffel, jy het ook gehoor van Jolandi en hulle omstandighede en jy wil graag ietsie met Jolandi deel. Môre julle almal. Môre. Ja, asseblief. Jolandi, ons wil graag net eers vir jou sê hoe trots ons op jou is om as enkel mamma na 2 kinders om te sien met 'n voltydse werk. Ons gaan graag die naskoolkostes dek tot en met einde Desember en ook 'n bydrae tot die skoolfonds maak, net om jou gerusstelling te gee dat jou kinders veilig is en jy op jou werk kan fokus. Baie dankie, ek waardeer. Ja, Stoffel, jou masjien, ons waardeer julle daar by Solrock Mining, hoor, en dankie dat julle hand opgesteek het. Dit maak regtig 'n verskil. Dis 'n plesier en blessings vir julle. Waardeer dit. So Jolans, daai nasorg word gedek tot en met Desember en R10.500 se krediet word aan die laerskool betaal sodat daar krediet ook lê dat jy nog minder daaroor ook hoef te worry. Baie dankie, ek waardeer. Jolandi, is nog nie klaar nie. Is nog nie klaar nie. Die Here het julle gebless en ons is so dankbaar. Ons weet een van die goedjies wat julle mee gesukkel het, is skryfbehoeftes vir die kids, maar dis nou al half so bietjie uitgesorteer. Julle het 'n plan gemaak met dit. Maar ons hier by Groot FM met skool met die grootste gees en ons hoofborg hierdie jaar is PNA en hulle wil julle graag nooi om daartoe te gaan. Die girls kan hulle eie tasse gaan uitkies, splinter nuwe tasse. Party van hulle het wielietjies. Ek weet nie, ek was lanklaas op skool, maar hulle het alles waaroor jou hartjie kan droom en nog vele En julle kan self gaan kies, girls. Hoor julle? Ja, Tannie. Klink dit lekker? Ja, Tannie. En Danielans, een van die dinge wat jy ook vroeër gesê het was dat jy wens jy kan bydra tot die huishouding en tot kruideniersware. En hier by my is 'n R10.000 geskenkbewys vir kruideniersware. Baie dankie, ek waardeer. So hierso is dit en jy kan bydra en gaan koop dit waarvoor jy al so lank al lus is. Ek waardeer baie dankie julle. Wil julle nog iets weet? Is daar nog? Wil julle nog iets weet? Kan ek julle iets sê? Ons het so 'n paar mense en ek gee nie my nommer sommer vir baie mense nie, maar daar's mense wat die Here oor jou pad stuur want hulle is getrou en hulle is gebless in hulle lewe en hulle hou ook daarvan om daai blessings weer aan te stuur vir die volgende mense. En een van daai mense is Nicholas Harris en hy's van Cafe Creme en veral wanneer dit kom by kids en soos jy's nou enkel ma, hy het sy familie en hy's baie lief. Sy girls het sommer gebel met ons geeweek en 'n bydrae gemaak, maar hy het gesê ek wil so graag help. Nou van die lig af Jolandi het ek vinnig vir jou gevra, wat is die uitgawes min of meer op die oomblik? Daai skuld wat nou so oor jou kop hang. En jy het vir my gesê daar's 'n bietjie mediese skuld wat jy het en dan sal stoorgeld wat jy op agter geraak het want jy moes jou meubels in storage gesit het en so give or take is so R13.000. So Nicholas het vir my gesê, weet jy wat, Doeps, done and dusted. Hy gaan al daai skuld gaan hy vir jou afbetaal. Ag, baie dankie. Maar dis nie verby nie. Hy het ook gesê hy hoor jy en die girls kort net 'n bietjie van 'n breek. Soos julle kort net 'n dag saam waar julle net kan girls wees en al sulke goed. So hy wil ook vir julle 'n spa day reël. 'n pamper vir al die girls. Dis nails en toenails en riggies en vryfies en allerlei mooi goed sodat julle self net kan bederf en bietjie kan ontspan en ontslaa raak van daai stres. Nou, dankie julle, ek waardeer. Dis nie klaar nie. Oh my goodness. It's not finished.
En hy kan hoor jy het 'n hart vir jou kids. Hy het ook gesê, jy weet dis ietsie so klein soos 'n pizza en 'n melkskommel wat jy wil doen. Hy gaan vir julle addisionele R10,000 gee wat hy graag wil hê jy moet gebruik, gaan bederf die girls met 'n paar nuwe outfits, ietsie cute, kry dalk vir hulle 'n paar ekstra goedjies wat hulle nodig het of whatever dit mag wees. Want nou het jy nie meer daai skuld, you don't have to stress about it, maar daai 10,000 asseblief net vir jou om die girls te bederf in die beste manier wat jou mamma hartjie kan sien om dit te doen. Ek waardeer julle, ek waardeer, dankie. So aan almal wat vandag deel was van ons jou mense, my mense stories. Bygedra het. Luister. We love you for a reason en daar's 'n rede hoekom jy deel is van ons Groot FM familie. So baie dankie. En dan Jolandi, vroeër het jy gesê jy wens vir jou kinders dat jy weet jy klein goedjies kan doen soos 'n melkskommel koop of wat ook al dit is, maar ek dink of ek weet dat die belangrikste ding wat jy vir jou girls doen is om hulle lief te hê en jou beste te gee. En dit is meer as wat daar ander kinders is daar buite wat gelos word of jy weet wat lek in daai manier en dit is ongelooflik om te sien hoe sterk jy is vir jou meisiekinders en ek dink dit is iets wat hulle nooit ooit sal vergeet nie. Is die liefde, die onvoorwaardelike liefde wat jy vir hulle het en ja, dit is 'n goddelike liefde en dit is ongelooflik. So, dankie aan almal wat bygedra het en dankie dat jy die moed gehad het om jou storie te kom vertel en daai brief vir ons te skryf en dit was 'n voorreg om julle te ontmoet en julle moet regtig geniet dit julle wat moet nou dit vir julle baie voor geniet, lê, gaan hoor. lekker wees hoor. En mag hierdie die begin wees van 'n nuwe seisoen vir julle gesin en mag julle regtig net die Here se goedheid en guns ervaar Amen. elke dag vir die res van julle lewe. Ek sê baie dankie aan julle almal. Jolani, en jy sit nie weer jou radio op 'n ander stasie nie, hoor jy? Is nou klaar, ons praat nie weer nie. En dan vir al ons vriende daar in Montana, julle weet wat om te doen. As al oop geleentheid is by jou besigheid, stuur sommer vir ons 'n WhatsApp. Ons sal julle in kontak sit. Ons kyk of ons nie vir Jolandi ietsie kan kry wat 'n volhoubare verbetering in hulle lewe gaan maak nie. Dankie aan almal tyd nou vir verkeer.